Middag, ek wil met julle praat oor vervuld, want mense verstaan nie dat Jesus is die vervulling van die profete en die wet nie. Vervuld, elke profeet en elke man wat gebore word, word vir die regte tyd vir daardie mense gebore, sodat jy die plan moet oopbreek vir daai mense. En hulle almal het geskryf, van 'n Messias wat sal kom om hulle te help. Jesus Christus, hulle almal het gehoornis about Jesus Christ dat sal kom om hulle te help. As ons enigsins hulle geskrifte wat hulle vir daai mense geskryf het verby Jesus Christus vat, dan is ons in error. Dan maak ons 'n fout. Maar die kerk doen dit wel. Die Jode sien nie in die Ou Testament dat Jesus die vervulling of die Messias is van daai testamentiese profete nie. En nou maak baie kerk die futuristiese view, maak baie van die geskrifte oop. Jesus het gekom, maar het nie dit vervul nie. Hulle het gepraat van as hy weer sal kom. Nou as ek 'n boek vir jou skryf of 'n SMS vir jou stuur en ek sê vir jou, ek kom kuier. Sondag, dan praat ek, as ek sondag kom kuier, dan het ek in die SMS gepraat van daai sondag wat ek gekuier het. Ek sal nie vir jou in hierdie week sê, ek kom kuier, en dan sondag as ek kom, ek het nie gepraat van daai sondag nie, ek het gepraat van 'n ander koms. Maar dis wat die kerk doen, so hulle vat profetiese woord verby the seed, Jesus wat die saad is. Hulle vat dit verby en dan sê hulle, o nee, die len die toekoms. Jy kan nie dit doen nie. Jesus Christus het dit vervul. Nou kom ek wys vir julle so as julle mooi kyk. As hier 'n woord is wat jy spreek en Jesus kom en hy vervul al die woord hierso, al die woord. Almal wat na hom sal lewe, wat in Jesus Christus is, loop in die woord wat hier geskryf staan. So dit is nie dat hulle geprofeteer het van special tye of events en nou kom Jesus en hy vervul nie dit nie, maar ons sal later kom en dit vervul. Dis nie so nie. Dit is alles is a witness vir Jesus Christus, hy vervul alles. En almal wat in hom is, wat in hom lewe, wat born from above is, kan dit uitlewe. So ons kan vandag praat, o, dis wat Joel geprofeteer het. Maar Joel het nie geprofeteer vir ons nie. Hy het geprofeteer tot op Jesus. Maar almal na Jesus kan al die profete vat. Maar as jy enige iets buite Christus wil hê, dan het jy 'n probleem, 'n tydsprobleem. En dit is hoe Jesus Christus die Bybel vervul. So die boek Openbaring is die oopmaak en die bekendmaking dat Jesus Christus alles vervul het wat die profete in die law en die shadows in die Ou Testament vir ons wou wys van hom. Wees geblees in Jesus naam. Amen.